Ek is so lief vir die ou digters. Die manier hoe hulle dinge beskryf het, die manier hoe die taal geklink het wat uit hulle potlode en uit hulle penne gevloei het. En ek is veral lief vir C. Louis Leipold. Oh, van sy polfyntjies vir die proe. Daar's amper iets van C. Louis Leipold waarvoor ek nie lief is nie. En ek sit nou vanmôre hier met my mamma se ou groot verseboek en ek kyk na sy 'n handvol grys uit die handtam, my liewe lekker handtam wyk. O, oh, en Gert Vlok Nel sing dit vir my so pragtig. Hier's op my ou ram Kikkie ook. Daar is aan vir my 'n lied wat jy sing uit jou bron uit. En ek het nou lanklaas 'n gedig gelees. Ek is nou lus vanmôre om vir julle Wys my die plek van C. Louis Leipold te lees. Hier uit my mamma se pragtige groot. Jy kan sien hy's nog so wyd. Hy sê die boeke het al hoe maarder geword en daar's my mamma se handskrif. En hoe het die ou digters geskryf oor die liefde? Daai diep gevoel uit die bron van jou hart. Ek lees graag vir julle Wys my die plek. Wys my die plek waar ons saam gestaan het. Eens toe jy myne was. Vroeër, voor jou liefde vir my getaan het. Vroeër, toe jy myne was. Kyk, dis dieselfde. Die silversee blink in die son skyn, soos lang verlede dit eenmaal geblink het. 'n Welkomsgroet vir ons liefde wat uithou en alles vergoed. Wys my die plek waar ons saam gekniel het, eens toe jy myne was. Vroeër, toe een siel vir ons saam besiel het, vroeër toe jy myne was. Kyk, dis dieselfde. Die hemel, blou, lag soos voorheen op my en op jou. Dit skitter nog altyd 'n welkomsgroet vir ons liefde wat uithou en alles vergoed. Wys my die plek waar ons saam geloop het. Eens toe jy myne was. Vroeër toe ons harte soveel gehoop het. Vroeër toe jy myne was. Kyk, dis dieselfde. Net jy nie. Vra, wie van ons twee moet die meeste dra? Jy wat vergeet het, of ek wat boet vir my liefde wat uithou?